Voorreg om vandag saam Bybelskool te hou. Ons is besig om 'n reeks saam te doen. Lees die Bybel reg, dan glo jy reg, dan glo jy meer suiwer dit wat God in sy woord geopenbaar het. Ons gebed is dat die Here ook vandag al die eer sal kry en dat hy verheerlik sal word terwyl ons besig is met sy heilige woord en dat die groot eksegeet van die Bybel, die Heilige Gees, ons in sy waarheid sal lei. Ons het verlede keer vir mekaar gesê, ons het nodig om kennis te hê van sowel Bybelboeke as die testamente waarbinne die Bybel ontstaan het, naamlik ou en nuwe, maar ook agtergrondkennis. En dis so 'n bietjie waarmee ons in hierdie reeks besig is, om 'n bietjie met agtergrondkennis te werk. Verlede keer het ons met name die groot primêre waardestelsel van die Mediterreense wêreld waarbinne die Bybel ontstaan het, aan die orde gestel, naamlik honor and shame, eer en skaamte. En onthou jy, ons het gesien hoe Johannes-evangelie, Jesus se heerlikheid, sy eer beskrywe, maar hoe Paulus uit 'n ander hoek aanvullend in Filippense 2 vertel ook hoe Jesus die menslik gesproke eer wat mense gehad het, hoe Jesus dit weggegee het toe hy op aarde was en hoe ons in die voetspore van Jesus moet volg. Vandag wil ek so 'n bietjie stilstaan by man wees en vrou wees en huwelike en al daardie dinge in die wêreld van die Bybel. En kan ek dit net weer sê? Die wêreld van die Bybel is nie noodwendig alles staan net so in die Bybel nie, maar dit was die omgewing, die omwelt, soos die Duitsers sou sê, waarteen die Bybel geskryf is. En wil ek nog 'n belangrike Bybelse beginsel aan die orde stel. Nie alles wat in die Bybel beskryf word, kan ons 1-tot-1 net so doen nie, en ons doen dit ook nie. Ons doen nie meer al die wette van Leviticus nie, ons hou nie meer al die kultiese gebruike nie. So ek sê altyd vir myself, baie Bybelse gebruike en instellings is tyd bepaald, maar Bybelse norme is tydloos en altyd geldig. Kan ek 'n voorbeeld gebruik? Leviticus 25. In Leviticus 25 word daar gepraat van die Sabbatjaar en die jubeljaar. En jy sal lees in die eerste klompie verse, Leviticus 25 vers 1 tot 12, dat die Here gesê het, elke 7de jaar moet Israel niks plant of oes nie. Vers 3 van Leviticus 25, 6 jaar kan julle die lande saai en die wingerde snoei en die opbrengs oes, maar die 7de jaar moet die hele land 'n rustyd hê, 'n Sabbatjaar tot eer van die Here. Dan mag julle nie saai nie en ook nie die wingerde snoei nie en wat daarop volg. Nou die Here sê dit. Maar sien jy dat boere dit doen vandag? En sien jy dat die kerk ontsteld is hieroor? Mense sê mos altyd ons moet doen wat die Bybel sê, maar hier staan dit dan. Ons moet elke 7de jaar mag geen boer saai of oes nie. Hulle moet alles laat lê. Nog erger, as jy dit wil lees verder. Vers 13, die hersteljaar, of soos ons dit ook noem, die jubeljaar, moet elkeen sy grond terugkry. Ons hoor vanaf vers 11, hierdie 50ste landbouseisoen moet julle hersteljaar wees. Julle mag nie saai nie en ook nie opslaggraan of ongesnoeide wingerde afoes nie. Julle moet net eet wat die veld opgelewer het. En elkeen moet sy grond terugkry. Wanneer julle grond verkoop of koop, moet julle mekaar nie uitbuit nie, ensovoorts. So, elke 7de jaar moes die Israeliete niks geplant of geoes het nie. En elke 50ste jaar moes hulle die grond wat hulle van arme mense gevat het, teruggee. Ja, praat van grondhervorming. En dan mag hulle ook niks plant nie. Nou, weer 'n keer, lyk dit vir jou of ouens dit hou? Almal wat so sê, ons staan op die Bybel. Ek het nog nooit gesien dat in die Wes-Transvaal of in die Vrystaat of in Natalse boerderygebiede of in Gauteng word boere elke 7de jaar onder tig gesit of elke 50 jaar gee ons grond terug aan mekaar of wat ook al nie. En dit is in die Bybel so. Hoor net weer die beginsel wat ek net nou op die tafel gesit het. Bybelse gebruike is dikwels tyd bepaald,
maar Bybelse norme is tydloos. So ons moet vra, wat is die norm wat God met hierdie Sabbatjaar wou gee? Kennelik wou hy die land laat rus. Die Israeliete het nog nie geweet van roofbou en gronderosie en vernietiging van die natuur nie, maar God het, natuurlik, want hy is die Almagtige, hy is die ewige God. En daarom het God vir Israel 'n wet gegee dat hulle die grond, sy grond moet laat rus, dis sy eiendom. Hy sal vir hulle sorg. En daai beginsel geld vandag nog. Dus, as ek in 'n boerderygemeenskap oor Levitikus 25 preek, gaan ek vir die boere sê, ouens, julle moet onthou dis God se grond. Julle mag nie steel by die grond nie. Sit kunsmis terug. Spaar die grond. Moet dit nie oorbewei en oorkapitaliseer nie. En ek sou graag elke 50ste jaar vir mense wou sê, skep vir mekaar ruimte, skep vir mekaar spasie. Sien arme mense raak, sien vreemdelinge raak, sien wese raak. Deel ook wat jy het. Moenie net alles opgaar nie. Versprei ook jylle rykdom na ander mense toe. So daar die beginsels is tydloos deur die Bybel, maar die gebruike is tydbepaald. En baie keer net wanneer het Christene pas, maak hulle sekere tydbepaalde gebruike normatief en ander kere nie. Ek meen ons sit in die Ou Testament met veel huweliksmaats. Ek meen Abraham het 'n slavin ook as 'n vrou gehad by geleentheid. En ons onthou vir Rachel en Lea, Jakob se vroue. Maar ons sê nie vandag lukraak vir mekaar, jy mag twee vroue hê nie, wel, ekskuus. Hier in Suid-Afrika lyk vir my is dit nou wet, maar ons as Christene doen dit tog nie. Hoekom nie? Want ons het eerstens tydbepaalde gebruike, maar ons sê ook nie alles in die Bybel word normatief aangebied nie. En ek sal terugkom nou na hoe die Bybel oor huwelik dink in 'n breë sin. Maar laat ek net eers weer begin by die opmerking wat ek ook verlede keer gemaak het. Die wêreld waar binne die Bybel ontstaan was 'n manswêreld. It was a man's world. Dit was 'n patriargale stelsel. Die ou Grieke, die ou Romeine, die ou omringende volke rondom Israel en baie Israeliete was hyperpatriargaal. Met ander woorde, die man is alles, die vrou is niks. Jou groot 4de eeuw voor Christus filosoof Aristoteles het sommer pad langs gesê, vrouens is misvormd gebore mans, regtig. Die groot Joodse filosoof Philo van Alexandrië, wat net so rondom die tyd van die Nuwe Testament baie bekend is, daar in Alexandrië in Egypte, as hy 'n kommentaar op Genesis skrywe, dan sê hy, net die man is na God se beeld gemaak, nie die vrou nie. Sy het net hier by die rib ietsie gevang. Maar 'n vrou is 'n flou afskadie. En trouwens, dit het later so populair geword in sowel Griekse as Romeinse as Israelitiese denke, dat mans vroue as hulle besittings beskou het. Weereens, moet nie verkeerd luister nie. Dis nie wat die Bybel leer nie. Ek praat nou hoe die Bybel gaan reageer nou op hierdie soort idees. Maar kom ek noem op 'n hoë vlak van veralgemening hoe bietjie die Grieke en die Romeine en die Jode oor vroue gedink het en hoe die Nuwe Testament met name ons Here Jesus en Paulus daarop gereageer het. Want as die wêreld waar binne God se woord dan neerslag vind. Wel, die Grieke en die Romeine het gesê en die Jode, 'n vrou is 'n man se besitting. In Joodse tradisies het 'n man lebolla betaal vir sy vrou. In Hebreeus genoem 'n ketuwa. 'n Ketuwa was 'n bruidskat. As ek nog reg onthou in die meer konservatiewe dae, in die Ou Testament het jy dit aan jou vrou se pa betaal, jou aanstaande vrou, hierdie bruidskat, en in die tyd van die Nuwe Testament aan die vrou. Dit was so 'n soort van 'n geldjie wat sy moes bære as haar man haar dalk weggejaag het. Ek kom daarby. Maar 'n vrou is as te ware gekoop. Hierdie ding dat mens vir liefde trou is sommer 'n baie liberale ding gewees hier van die Franse revolusie se tyd af. In die breë Bybelse wêreld het jy getrou om kinders te hê. Jy het nie getrou vir liefde in die eerste plek nie. Liefde kom later by. En ons weet mense het baie vroeg getrou. Kan jy weet, wil jy weet hoe vroeg? Die Romeinse keiser Augustus, die keiser wat aan die bewind is, as ons Here Jesus gebore word, jy onthou in Handelinge, Lukas 1,
Hoor ons, hy is gebore tydens keizer Augustus se heerskappy. Hy is hier vanaf wat 37 tot 4 voor tot 14 na sy na Christus is hy die keizer. In elk geval, hy het 'n wet gemaak dat niemand onder, hou jou hart vas, ouderdom 12 sonder die keizer se toestemming mag trou nie. Jy het reg gehoor. Niemand onder ouderdom 12 mag sonder die keizer se persoonlike toestemming trou nie. Ek onthou ek het al vir studente toe ek hierdie eerste waardes bietjie meer wetenskaplik of gedetailleerd probeer verduidelik het, het ek twee Latynse tekste vir studente laat lees van Romeinse soldate wat militêre diensplig moes gaan doen. En dan as hulle nou daar op die slagveld aankom, dan hoor hulle, hulle vrouens by die huis is swanger, hulle is weg voordat hulle die nuus gehad het dat hulle vrou verwag. En dan skryf hulle hierdie briewe en dan sê hulle vir hulle vrouens, as die kind gebore word, as dit 'n seun is, laat hom leef en as dit 'n dogter is, raak ontslaaf van haar. So eerstens onthou ons waarde is min, maar ek het ook briewe wat ek moet die vir die studente gelees het, waar een vrou byvoorbeeld aan 'n ander vrou 'n brief skryf en sê sy is nou al 30 jaar getroud en sy is nou 38 jaar oud. So ons hoor seuns was altyd belangriker, maar ons hoor mense het baie vroeg getrou. Die Joodse rabbies rondom die tyd van die Nuwe Testament het 'n paar voorskrifte gehad wanneer 'n vrou huwbaar, troubaar was, waarvan die belangrikste was sy moes een keer gemenstrueer het. Dan was sy eintlik reg. En dan het sy nie 'n man gaan soek nie. Daar was die matchmakers. Haar ouers het met ander ouers gaan praat. En dan het hulle saam besluit ons seun en ons dogter gaan trou. Seuns was so klein bietjie ouer so rondom 16 tot 18. Joodse rabbies het geglo en Grieke en Romeine het min of meer geglo net mans kan voortplant. Dit was 'n wyd verbreide idee. Al het nie almal saamgestem nie. Het Jode en Grieke en Romeine geglo net mans plant voort. Vrouens is hoogstens die houer vir die manlike saad. En daarom was kinderloosheid altyd 'n vrou se skuld, altyd. Mans kan voortplant wanneer vroue nie kan kinders hê nie, is hulle slegte houers. En daarom het die Joodse rabbies rondom die tyd van die Nuwe Testament gesê 10 jaar, 'n dekade. 'n Man kan vir 10 jaar by 'n vrou bly en as hy na 10 jaar nie vir hom kinders gee nie, het die godsdienstige leiers gesê, kan jy haar skei, dan is sy 'n slegte houer vir die manlike saad om voort te plant. So kinderloosheid, altyd 'n vrou se skuld. En daarom het selfs die eenhou groot ginekoloog van die antieke tyd, Galenius, hulle het nie 'n mooi idee gehad hoe werk die biologie nie. Hulle het byvoorbeeld gesê, as jy nou wil kinders hê, as jy nou kinders wil verwek, en jy wil graag seuns hê, moet jy die dag voordat die daad van seksualiteit plaasvind, moet jy die hele tyd aan seuns dink, die vrou ook. En daarom, as 'n vrou ook te veel dogters het, dan is dit ook haar skuld, dan het sy nou nie genoeg aan seuns gedink nie. Want seuns bring eer vir 'n familie, en dogters bring skande, of is potensiële skandemakers. Die groot skrywer na wie ek net nou verwys het, Jesus Sirach, of Philo van Alexandrië, en daar was 'n ander Joodse filosoof, Jesus Sirach, hulle beide het gesê, wanneer 'n pa dogters het, slaap jy nooit weer nie. Want al wat 'n dogter jou bied, is bekommernis. Want al waarde wat 'n dogter het, is dat sy 'n maagd moet bly, tot by haar troue. Die Joodse huwelik het gewoonlik in meeste van die tye so 7 dae geduur, 'n week. En die eerste huweliksnag was daar altyd 'n aparte huweliksvertrek. En daar was selfs gereeld dat iemand ook in daardie huis moet slaap. In die oggend na die eerste huweliksnag moes die lakens aan daai persoon gewys word, moes daar bloed op wees, wat wys dat die meisie 'n maagd was tot en met haar eerste huweliksnag. As sy nie 'n maagd was, dan kan nie dit gewys word nie. Word daai huwelik daar en dan ontbind en word daar skande oor die meisie gebring. Trouwens, sulke meisies is dikwels doodgemaak. Onthou jy die oënskynlike skande wat Maria bring as Josef hoor sy is swanger?
En hy glo nie hierdie storie nie, dat dit 'n bonatuurlike verwekking is nie, totdat die engel van die Here dit aan hom openbaar. Josef is nog eerbaar, hy gee pad. Ons het baie gevalle waar sulke meisies doodgemaak is. Trouwens, een van my gewese doktorale studente Elijah Maglangu, wat later ook docent daar by Tikkies geword het en nou 'n wonderlike kerk in Sunnyside hardloop, het in sy proefskrif gewerk oor families. En ek onthou in daardie tyd toe hy navorsing gedoen het en ek saam met hom al hierdie tekste opgelees het, het ons ontdek so onlangs soos in die 90er jare in Jordanië was daar nog gemiddeld in die 20 sulke honor killings waar die oudste broer of die pa so dogter sou gaan doodmaak as sy nie getrou het met 'n man van hulle keuse nie of as sy 'n buiteegtelike kind gehad het, want 'n vrou wat haar maagdelikheid verloor het voor haar troue het geen waarde vir 'n pa nie, dan sit hy met haar. So vroue was tweede rangse burgers, selfs derde rangse burgers. 'N Vrou was daar om kinders in die wêreld te bring, kinders groot te maak. Haar identiteit was verweef aan haar man. Selfs in die Bybel hoor jy altyd 'n vrou word geïdentifiseer deur haar man of deur haar pa. So en so die dogter van so en so of so en so die vrou van so en so. Vrou het nie identiteit van haar eie nie. Hulle was dit nie werd nie. Ek sê weer, dis nie wat die Bybel sê nie. Dis wat die omgewing sê. Ons moet dit hoor sodat ons kan hoor hoe ons Here Jesus dit kom aanspreek. Vroue was dis baie jonk en hulle die verlovingstydperk in Joodse tradisie so rondom 'n jaar wanneer die ouers dan nou besluit die kinders trou, dan kan hulle so in die eerste jaar onder toesig van die ouers mekaar sien. By die eerste huweliksnag het hulle die eerste keer 'n seksuele verhouding en daarna moet hulle so gou as moontlik met sy kinders hê. Die gebruik was ook in Joodse tradisie en in die Grieks-Romeinse wêreld dat die meisie 'n deel word van die man se familie. Daarom hoor jy by ons Here Jesus, sê nou maar Matteus 10 en van Lukas 10, daai beeld wat hy sê hy bring verdeeldheid tussen 'n pa en 'n seun, 'n skoondogter en 'n skoonmoeder. En die skoondogter word deel van die man se familie. En sy is dan eintlik onder haar ma, skoonma en haar skoonpa se juk. In die Grieks-Romeinse wêreld, die wêreld waar Paulus sy sendingwerk doen, sy sendingreise doen, was dit so 'n bietjie anders. Die Romeinse wet in die eerste eeu en vroeër lank terug het gepraat van die man as die pater familias, die hoof van die familie. In Grieks die oikodespotes, die hoof van die oikos. Nou 'n pater familias volgens die Romeinse wet in die eerste eeu het mag van lewe en dood eintlik gehad oor sy vrou, sy kinders en selfs sy skoondogters. Ek het dit gaan oplees in Latynse tekste. Die pa se juris of sy gesag was so ver dat as hy nie van sy skoondogters gehou het nie om een of ander rede nie, kon hy selfs sy seuns se huwelike ongeldig verklaar. Hy was die baas op die plaas. En nou hier's die ding in die Grieks-Romeinse wêreld, daar waar Paulus sendingwerk doen en tot in die 2de, 3de eeu, het die Romeinse wette eintlik voorsiening gemaak dat jy eers as 'n man na die geboorte van jou kinders besluit of jy hulle as kinders wil hê. Ja, jy het reg gehoor. Jy was nie verplig om as jou vrou jou kind verwag het, daai kind te aanvaar nie. Die gebruik was dat jy na die geboorte van 'n kind in die kamer sou instap en as die man die kind optel en vasdruk, is dit 'n teken die kind bly. En as die man sy rug op die kind draai in Grieks-Romeinse wêreld, moes die kind voor sononder uit die huis uit wees. Daarom het ons 'n paar tekste daar in die vroeë Christendom dat die ouens sê die Christene doen nie wat die Grieke en die Romeine doen nie. Dan is daai kinders op ashoope gegooi, letterlik. En baie ouers wat die kinders kon hê nie, daar word vertel hoe dat hulle dikwels op ashoope voordat die hyenas en die honde daardie ou kindertjies opgeëet het, gaan babietjies soek het. So Grieke en Romeine het die reg gehad, die Romeinse pa, om eers nageboorte te besluit. En dan sê van die Romeinse filosofe, hulle verstaan nie die Christene nie. Hulle laat nie hulle kinders vondeling, amper soos Josef, ag, soos Moses tussen die riete. Hulle gaan gooi nie hulle kinders op ashoope nie, hulle versorg hulle.
So jy kan al klaar hoor die evangelie deel nie, die vroeë kerk deel glad nie hierdie waarde nie, die Ou Testament ook nie. Kinders is van die begin af, van geboorte af, van voorgeboorte af, van verwekking af, die Here sin ook. Maar in die Bybelse wêreld sien ons nie Grieks-Romeinse wêreld en in die Joodse wêreld vrouens is het lae waarde. In die Grieks-Romeinse wêreld 'n bietjie hoër waarde as in die Joodse wêreld. Die Joodse Fariseërs het min van 'n vrou gedink. Trouwens, en nou gaan ek so op pad na die Bybel toe, maar ek skets bietjie in breë hierdie wêreld sodat ons die radikaliteit van die Nuwe Testament kan verstaan. Trouwens, Joodse rabbies het gesê 'n vrou is nie leerbaar nie. Joodse rabbies sê 'n vrou is minder intelligent as 'n man. Ek onthou van een vrou wat deur haar man geslaan is. En sy het by 'n rabbi gaan kla, toe sê die rabbi vir haar, en ek het dit in die teks nog opgelees, jy moet net onthou, jy soos 'n stuk vleis vir jou man, hy kan met jou maak wat hy wil, as hy kan jou gebraai, gekook, gerook, vat, net soos jy wil, as hy jou wil slaan, al wat jy moet probeer doen is om hom te oortuig om jou te skei, maar so nie is jy in sy hande. Vrouens moes kinders hê, na 10 jaar kon 'n man skei, so die Jode, selfs die Fariseërs was glad nie teen egskeiding per se nie. Dit was net onder watter omstandighede skei jy. Jesus verskil radikaal. Vrouens was tweede klas, as hulle kinders het nie, is hulle waarde af. Vrouens kon nie geleer word nie. Hulle kon agter in die sinagoges by geleentheid sit, maar vrouens was nie intelligent genoeg beskou nie. Mans het in die publiek met mans gesels, vroue se plek was in die kombuis. Joodse rabbies het voorgeskryf vroue kan 2-2 in die publiek rondbeweeg gesluierd. 'N sluier was die bewys soos wat 'n trouring vandag is, dat 'n vrou onder 'n man se gesag is. Jong meisies en weduwees het nie nodig gehad om in die publiek met 'n sluier te loop nie, maar alle vroue het. Slegs in die huis kon hulle dit afhaal. Maar ek weet ware vroom Joodse vroue. Ek onthou ek het een keer gelees van 'n vrou wat 5 seuns as hoëpriesters gehad het. En sy het gesê haar geheim was, sy het selfs in haar huis het haar dak nooit haar hare gesien nie. Sy het selfs gesluierd in haar huis geloop met die sluier. Net 'n man kon eintlik sy vrou se gesig sien. Vrouens was gesluierd om hulle eksklusiwiteit te bewaar. En as vroue in die publiek was, waterputte toe om water te skep en markplein toe om kos te kry en terug huis toe in 2-2. Ma moes saam die dogters loop, want jy kan nie die mans vertrou nie en jy kan nie die jong dogters blykbaar vertrou nie. Daarom was die waterputte maar berug. Onthou jy Johannes 4, die vrou by die waterput? Dit was eintlik die optelplekke vir vrouens van losse sedes. En daarom is daai vrou so geskok die een met die mans, dat Jesus oor God en homself as die Messias aan haar bekendstel en oor God praat. En bou hulle haar heeltemal skoon dat hy so iets doen. Mans het nie met vroue in die publiek gepraat nie. Rabbies het met mans geraas wat dit doen. Dit het bietjie gewys dat jy nie intelligent genoeg is nie. Mans praat met mans. Nou, wat doen die Nuwe Testament met al hierdie dinge? Hoor dit verskil. Jesus weier. Ek het nou al die voorbeeld genoem in Johannes 4, praat hy met 'n vrou in die publiek. Jy moet maar gaan kyk in Johannes 4 hoe geskok is sy disippels as hulle daar aankom. En boonop is hy nog 'n vrou uit 'n ander volk. Jode praat nie met Samaritane nie, nie eers Joodse mans nie. En nou kom Jesus en hy bied die evangelie aan 'n Samaritaanse vrou en sy en haar hele gemeenskap hoor hy is die seun van God, die Messias, die Redder. Jesus laat vroue toe in sy disippelgroep. Ja, Jesus het die 12, maar hy het ook 'n breër groep. Ek lees in Lukas 8 vers 1-3 dat hy 7 duivels uit Maria Magdalena gedryf het en dat sy en 'n klomp Galileese vroue vir hom gesorg het uit hulle besittings. Geen man sou enige besittings van 'n vrou aanvaar nie. Mans het gewerk. Weduwees was op hulle eie. As hulle man sterf, dan moes hulle maar sien en oor die weg kom. Vrouens is nie toegelaat om te werk nie. Maar hier was welvarende vroue en Jesus vat besittings van hulle. Hulle het aan sy voete gesit. Onthou jy, Jesus het vroue onderrig. Trouwens, hy nooi hulle in die binnekring van sy onderrig in. Onthou jy Lukas 10 vers 38-42? Waar Jesus op besoek is aan Martha en Maria en vlytige Martha rond hardloop sy skanier soos 'n muur op en af besig om kos te maak vir Jesus en sy disippels en sy wonder waar sy suster Maria en dan breek sy en dan sien sy o wêreld daar sit my suster
aan Jesus' voete en aan sy briesend. Dan sê sy vir Jesus, dit kan nie, ons vrouwe kan nie geleer word nie. Sê Maria moet kom doen wat 'n goeie vrou doen, die mans bedien. Dan sê Jesus, my liewe Martha, kalm, kalm, sy het die beste deel uitgekies. Kom tot rus, kom sit by haar, kom leer by haar. So hoor jy hoe vat Jesus hierdie mediterreense waardes en draai dit kop onderste bo, kop onderste bo. Hy weier dat 'n vrou 'n man se besitting, 'n man se objek raak. Hy weier dat 'n vrou 'n vloerlap is. Hy laat vroue onderrig word. Hy nooi vroue in sy groter disipelkring in. Hulle volg hom al die pad tot by die kruis. O ja, en al die dapper mans, onthou jy vir dapper Petrus wat gesê het, ek sal u nooit verloën nie. En Thomas, kom ons gaan saam met Jesus te lei in Jerusalem. Hulle het gehardloop dat het klap toe die kruis begin. Het is net Johannes die apostel en die vrouwe wat by die kruis geblei het. En vir my die heel mooiste in Johannes 20, wanneer Maria Magdalena by die graf kom en die graf is leeg, dan word sy die eerste getuie, die eerste verkondiger, die eerste bekendmaker van die kerugma, waar die kerk het so verkeerd gekry. Sy word deur Jesus na die mans toegestuur, gaan sê vir my broers, ek het opgestaan. Vrou word die eerste verkondiger, vroue van die leeg graf. Ook in Markus 16, as die vroue by die graf kom en die jong man daar sien in sy wit klere, die engel, dan sê vir hulle, gaan vertel vir die apostels, Jesus is voor julle uit, en as hulle bang, maar hulle gaan praat nogtans. Vrouwe is van die begin af, gelyk voor mans. En daarom in die vroeë kerk, sien ek ook in Handelinge 18 en 19, wanneer Paulus met sy sendingroutes loop, daarna Korinthe toe en Efese toe, dat as ons in Efese aankom, het ons vir Priscilla en Aquila, die vrou en die man egpaar, en beide van hulle gee onderrig aan Apollos. Die in die 6de eeuw het die vroeë kerk Handelinge se Griekse teks so bietjie aangepas. 'N klomp manuskripte haal die vrou se naam uit, want in die 6de eeuw mag vrouens nie meer onderrig gegee het nie. So vroue is van die begin af leiers, en een van die kragtigste tekste ooit, Romeine 16, lees ek in die eerste 3 verse van Febe, wat in die hawedorpie Kengree is. Kengree is een van die 2 hawedorpe van Korinthe, Kengree en Lygaion, was die 2 havens wat die stad Korinthe bedien het. En ons hoor sy is 'n prostatus en diakonos. Nou die woord prostatus is die vroulike vorm van 'n weldoener. Dis die hoogste, belangrikste mense in die Grieks-Romeinse wêreld. Ek moet dalk volgende keer bietjie ook weer oor weldoeners praat. Die patrons. 'N patron was hierdie spesiale kategorie mense wat al die mag gehad het in die Romeinse en die Griekse samelewing. En jy het na 'n weldoener het geld en besittings en mag gehad, en as jy 'n goeie patron het, kan jy by hulle deel daarin. Die onderdane van 'n patron was clientes genoem, waar die Engelse woord client vandaan kom. Patron se eer het daarin gelê dat hulle 'n groot klomp clientes het. Nou hoor ons, Febe is 'n weldoener. Is die sterkste ereterm in die Nuwe Testament vir 'n vrou. Nie as 'n man word so genoem nie, maar ons hoor sy is ook 'n diakonos. So sy is die servant leader. Sy is 'n magtige vrou, maar die Here Jesus het haar hart aangeraak en nou dien sy. En ons hoor van Euodia en Syntyche, vroue wat dien in die Filippense brief. En ons hoor in Romeine 16 van 'n klomp vroue wat Paulus by die naam noem, Junias en 'n paar ander dames. So mense het vasgehaak by daai 2 tekste, 1 Korintiërs 11, 1 Timoteus 2 wat sê vroue moet stil bly. En foutiewelik het ons daardie tekste vertaal in 1 Korintiërs 11, die man is die hoof van die vrou. Nou hoof beteken baas. Hoof beteken baas. In Grieks gebruik Paulus die woord kephalē. Hy sê die man is die kop van die vrou. Maar hy sê ook Christus is die kop van die man en God is die kop van Jesus. So dit kan ons nie rangorde wees nie, want dan beteken dit tussen God en Christus in elk geval nie, maar dan beteken dit die drie eenheid verval. Maar dit beteken pre-eminensie. So die Nuwe Testament sê nie, die man is die baas en die vrou spring nie. Die man is die hoof en die vrou moet hardloop nie. Dit sê
mans en vrouwen het rollen. Ja, vrouwen is een vrouw en een man is een man en die man is die sterkere een. Die vrouw is zwakker in kracht, bedoelt Paulus, niet in intellect en in status nie. Want mans en vrouwen is even belangrijk voor Paulus. Trouwens, sy enkele belangrijkste tekst ignoreer mensen wat die vrouw weer wil afgradeer. En dit is daar die grote woorden in Galatiërs 3 vers 28. Waar Paulus sê, in Christus is daar niet meer man of vrouw, slaaf of vrij, Jood of Griek nie, verskoon die vliegtuig. Maar in Christus is ons allemaal één. Christus het die speelveld gelijk gemaakt. En wanneer daar misverstand is, dan skryf Paulus bietjie langer in 1 Korintiërs 11. Dan sê hy, vrouwen moet de hoofbedekking op hê. En vrouwen moet stil bly. Maar dan moet ons die context verstaan. Daar is eigenlijk net hierdie twee tekste in die Bijbel waar vrouwen tot zwijgen gebring word. En omdat het langer is, dink ons, dis die punt. Maar in al die andere tekste bij Jezus en so aan hoor ons dat hij vrouwen ophef, hulle waarde vir hulle teruggee. In Korinthe, as Paulus sê, een vrou kan met haar hare bedek, dan moet jy onthou, soos ek nou gesê het in die huishoudings, kon vrouwen hulle hoofbedekkings afhaal. En wanneer die vroeë kerk nou begin kerk hou, soos in Korinthe, waar kom gemeente saam? In huise. Dan word het een publieke spasie. Nou sê Paulus, maar nou nie, sit maar liever so hoofbedekking dan op, want dis nie nou meer een privaat spasie nie. En die Jode gaan dalk aanstoot neem. So terwille van die kultuur maak Paulus een reëling. Het is weer een keer soos met Leviticus 25 een tydbepaalde gebruik. Ek het groot geword met dames met hoede op hulle kop en ek kon nooit om die tannie se hoede sien toe ek een kind was in die kerk nie. En hulle het gesê het staan in 1 Korintiërs. Het is een tydbepaalde reëling wat Paulus gemaakt het dat vrouwens hulle hoofde moet bedek zodat het niet voor Joodse omstanders aanstoot zou gee nie. En je moet die tekst toch mooi lees in 1 Timoteus 2, waar hy sê, waar hy vrouwe, nee nee, waar hy vrouw tot zwaaien bring. Dit is een baie belangrike tekst om recht te lees. Kom, ek lees het vir jou. En dan gee ek net vir jou een ander moontlike interpretatie. Paulus sê, 1 Timoteus 2 vers 9, van die vrouwen wil ek hê dat hulle ook hulle kleredrag waardig, beskeie en ingetoe moet wees. Dan vertel hy hoe vrouwen moet leef. So hy praat van vrouwen in die meervoud, evenskielik vers 11, een vrou moet in die eredienst stil en onderdanig wees en haar laat leer. Nou eerstens, Paulus gaan van meervoud na enkelvoud. Die vertaling het hierin vertaal in die eredienst. Paulus sê dit nie, staan nie in die Grieks hier nie. In 1 Korintiërs 11 suggereer hy dit of sê dit, maar nie hier nie. Hy sê net, een vrou moet stil wees en haar laat leer. Hy praat van een individu. Typisch van die antieke wereld, as jy individue wil vasvat, dan maak jy hulle persoonloos, jy vat hulle naam weg, en praat jy van een man, een vrou, sommiges, soiets. So Paulus is nou bezig om vir Timoteus via die brief stuur, Efese toe te stuur, as jy die context van 1 Timoteus ken. En in Efese is daar een vrou wat moeilijkheid maak. Het kon net wel een man gewees het. Want ons lees dat Joodse rabbies van mans ook gesê het, hulle moet stil bly, as hulle nog nie genoeg kennis het nie. En hierdie tannie is nou bezig met die dwaalleer, want ons hoor van hierdie dwaalleer, van twispraakies en Joodse geslagsregisters. En nou sê Paulus, Timoteus, ek gaan nie vir jou sê wie hierdie vrou is nie, maar een vrou, maar weet Timoteus onmiddellik, moet stil bly en haar man luister. Ek laat haar nie toe om onderrig te gee waar haar man gesagheid oefen nie. Sy moet stil wees, Adam is eerste gemaakt en daarna Eva. Sy sal redding vind aan haar moederskap, enzovoort. So Paulus is bezig om vir Timoteus te sê, Timoteus, daar is een vrou wat moeilijkheid maak. Sê vir haar, sy moet stil bly, totdat sy genoeg kennis het, sy moet na een man luister, dis wat beter om kinders te hê, dan het sy iets om te doen, by wyse van spreken. Maar die Nieuwe Testament, praat nie vrouwe af nie. Ek sou vir jou ook kon gewys het in Efesiërs hoofstuk 5, waar Paulus sê, een vrou moet onderdanig wees. In die vorige vers sê hy dit van mans en vrouwe. Hy begin die argument van om deur te sê, mans en vrouwe moet aan mekaar onderdanig wees. Julle moet aan mekaar onderdanig wees. En dan gebruik hy die vrou, en daarna gaan hy dan die man doen. Dan sê hy, mans, julle moet julle vrouwens lief hê. Vrouwens, julle moet onderdanig wees, soos die kerk aan die Here. Mans, julle moet julle vrouwens lief hê, soos Christus sy kerk lief het. En soos jou eie lichaam lief het. So mans krijg een dubbele opdracht, mans en vrouwens in die Nieuwe Testament, moet aan mekaar onderdanig wees. Dus,
is die Nieuwe Testament bezig om die rol van een vrouw gelijk met die van een man te stellen. Mans en vrouwen is voor God even belangrijk. Die samenleving het verskil, maar toe kom Jezus en hy kom bring die volle prentjie. Daarom in Markus 10, wanneer hulle oor egskeiding uitvra, die fariseers, dan vra Jezus, wat het Moses vir hulle gesê? Daar, jy ken hy tekst, die eerste 10 verse. Dan sê hulle, nee, Moses sê, as jy iets ongeruimds in een vrou vind, kan jy van haar skei, want onthou een vrou is een mannelike besitting. Dan sê Jezus, weet julle hoekom het Moses dit gedoen oor die hardheid van julle harte, sklerokardian, julle ly aan harde hartsiekte, sklerose van die hart, die Griekse woord. En dan vat Jezus die huwelik terug na Genesis toe. Ek het gesê, ek sal dit, en ek wil daarmee afsluit. Die oorsprong van die huwelik, een man, een vrou levenslang. Dit is die norm. Die Ou Testament het, soos ek net nog sê, een paar verwysings na twee vrouwens en een man of meer vrouwe en Salomo met sy harem, maar dit word nie normatief vertel nie. Jezus sê die norm vir die huwelik is Genesis hoofstuk 1 en 2, waar ons na Godse beeld is, en Genesis 2, waar die man en die vrou een word voor God. Dan sê Jezus vir die fariseers, julle verstaan nie, die vrou, en dit staan in Genesis, die vrou is die man sy gelyke, sy helper. En ek sê altyd, iemand kan jou net help, sy seker goed beter as jy kan doen. Ek weet, my vrou kan baie goed beter as ek doen. Lekkerder kos maak, sy kan selfs muurproppe beter reg maak as ek jy noem dit. En daarom het God man en vrou aan mekaar gegee. En daarom is liefde die cement vir die Nieuwe Testament, ons trou in liefde. Vrou is nie meer een besitting nie, die huwelik word nie meer gereël nie. En daarom roep die Nieuwe Testament my op tot heiligheid. In 1 Tessalonisense 4, mans en vrouwens, julle moet heilig lewe. 1 Petrus 3, wanneer daar huweliksprobleme is, sê Petrus vir die manne, julle moet eerbaar met julle vrouwens lewe, sodat julle kan bid. Hy sê nie, jy moet bid en dan eerbaar lewe, nie, hy sê, jy moet gaan regmaak met jou vrou, sodat jy kan bid. En daarom sê Paulus in 1 Tessalonisense 4, dat ons heilig moet lewe. En daarom selfs in 1 Korintiërs 11 en ook in 1 Korintiërs 7 het hy pragtige seksuele ethiek waar hy sê, val in 1 Korintiërs 7, my lichaam en my vrou se lichaam, ons teken ons lichame by wyse van huweliks ooreenkoms voor God aan mekaar af. En daarom het die man nie alleen seggenskap oor sy lichaam nie en die vrou nie alleen nie. Daarom is ons nie misbruikers van mekaar nie. Daarom is seksualiteit binnen die heiligheid van die huwelik, waar ons die respek het vir mekaar se liggame en vir mekaar se menswees, 'n pragtige gebeure. Daarom is 1 Korintiërs 6 so ter sake wat Paulus sê, om seks te hê moet iemand buite jou huwelik, om eintlik die band met Christus af te sny. Hy sê dis eintlik 'n onvergeeflike sonde. So, mondvol. Ek moet bely, ek het so bo langs by 'n klomp dinge verby gegaan. Maar ek wou vandag so bietjie in detail stilstaan, of groter detail stilstaan, oor man wees en vrou wees in die antieke wêreld, en hoe die Bybel anderster dink daaroor. Hoe ons Here Jesus die rol van die vrou, en is in die Ou Testament ook so, maar weer kom herstel, soos wat Genesis dit wou hê. God het nie die vrou as 'n tweede klas burger gemaak nie. Mans en vroue is gelyk, en ook in die vroeë kerk het vroue rolle gehad, ons weet soos Febe en klompie van die andere helpsters, Johannes Markus se ma en 'n klompie persone daar in Handelinge 12. En die vroue soos Maria Magdalena wat vir Jesus en die ander vroue wat vir hom gesorg het, wat die evangelie gaan bekend maak het. En ons hoor in die huwelik, 'n Christelike huwelik is gebou op, ja, daar's 'n rol vir die man en 'n rol en 'n funksie vir die vrou. En die man is die hoof, die kop, hy verteenwoordig die vrou, maar nooit die baas nie. Die man dien sy vrou, die vrou dien haar man. Ons het mekaar lief met die liefde van die Here en met die diep erotiese liefde wat die Here gee, wat getemper word deur die respek wat ons vir mekaar het. Mag dit jou baie help. Here, baie dankie dat ons so saam met die woord kon reis. Gee dat ons liggame en ander se liggame met hoogste eerbied sal respekteer. Lei ons in die volle waarheid. In Jesus naam. Amen.